Millie FM Potgooi, vandag saam met my in die ateljee, Sebastian, soos die sigarette, wat is jou van? Roffman en Colette Leroux. Hi julle. Hallo. Welkom by ons, welkom by ons. Dankie dat julle 'n tydjie gemaak het om by ons te kom sit en gesels. En vandag gaan ons bietjie praat oor die komende naweek en die avonture wat daar gaan plaasvind en ook dan so die rede daarvoor. Daar sê dankie. Lekker. So kom ons begin by die onsmaaklikhede eerste. Die lewe het gebeur. Teenspoed het jou getref en nou is daar 'n ding aan die gang. Wie wil vir ons deel wat gebeur het? Ek dink dit is makliker omdat ek fisies met haar goed werk. Deel met ons asseblief. Sy het in 2017 het sy nierkanker ontwikkel. Haar linkernier is toe verwyder. Van daar af dokters het op daai stadium nie gevoel dis nodig vir behandeling nie. Verlede jaar Oktober, die 13 Oktober, toe stuur ek haar dokter toe vir toetse. Ons het gedink daar's 'n spier of sy het iets seer gemaak in haar been. Ek het eers gedink spier, toe is daar niks fout nie, toe neem hulle plate en dis waar hulle die volgende kanker ontdek het. Nou die kanker se naam, dis 'n baie groot naam, is renal carcinoma stage 4, cancer to the lower limb. Okay. Nee, dis maar waaroor dit gaan. Met ander woorde, die kanker het vanaf die kankerselletjies nooit heeltemal verwyder uit haar liggaam uit nie. So hy soos 'n vrot appeltjie wat in haar liggaam rondgeswerf het. En in die proses wat nou gebeur het, daai vrot appeltjie het 'n plekkie gevind en daar het hy verder die been vrot gemaak. Ek verstaan. En hy het toe begin deurvreet op haar been. En van daar af moes sy nou Bloemfontein het nie sulke medisyne wat dit hierdie tipe operasies doen nie, so dis 'n baie gespesialiseerde veld. Ek verstaan. So dis 'n spesiale behandeling wat vir jou voorlê. Ja, die operasie ook is in Johannesburg gedoen. Sy was gevolg van die feit dat dit hier gedoen kon word nie. Wat hulle toe gedoen het, hulle het haar tibia het hulle 17 tot 30 cm uitgesny. Van daar het hulle 'n skin draft gedoen, met ander woorde, hulle het 'n stuk van haar linkerbeen uitgesny saam met die fibia en dit is oorgeplant binne in haar regterbeen met 'n kadaver, met 'n stukkie kadaverbeen. En nou hoop ons maar hy gaan groei. Dis die belangrikste en dan is daar natuurlik penne en skroewe en daai tipe goedjies in haar been. Ek verstaan. Jo, dis 'n tragedie wat jou getref het en my medelee met jou. Baie dankie. Ek dink nie dit sit in enige iemand se broek nie en tog is jy so 'n positiewe mens. Dit is vir my aangenaam om jou hier te hê. Ek probeer. Dit bring ook dan na die volgende na vore, Sebastian, en dit is nou daar's koste hier aan betrokke. Ja, daar's groot kostes hier aan betrokke. Polmed betaal nie vir of vir besan beklei ek nog met Polmed, laat ek julle so stel. Hulle sê dit kan tot 8-9 maande vat voordat die ex gratia goedgekeur is, maar die gewone onkologie word nie goedgekeur vir hierdie tipe behandeling nie, omdat dit 'n ongelooflike duur behandeling is. Die hele behandeling oor 'n tydperk van 5 jaar saam gaan na R860,000 kos. Dis 'n belaglike bedrag daai. Crazy. Ons het gister die name van die behandeling gekry. Ek kan dit vir julle gee as julle wil. Dis 'n 3 weke behandeling. Hy kos R43,000 per behandeling. Sy met 2 van hulle, die eerste een kry sy die eerste dag, dis 4 pilletjies wat sy kry, dis R43,000 en iets rand. Daar's nog 'n pilletjie, maar dis R506, so dis nie so erg nie. En dan 2 weke later, of daar's 'n week skiep tussen, dan kry sy die volgende behandeling weer van R43,000. Nou die groot ding hierso is, ek het met 'n ou by Polmed gepraat, een van hulle konsultante, toe sê vir my, as jy net die eerste behandeling kry en daar's 5% verbetering op dit wat gebeur, dan is die kans 90% dat Polmed dit wel gaan betaal. So dis waarvoor ek op hierdie stadium in Desrey beklei en ons almal beklei, om daai eerste behandeling goedgekeur te kry en van daar af kan die behandeling geskied. Sy het 'n 15%, plus minus 15% kans op oorlewing op 'n 5 jaar basis. Nou as jy dit werk in praktyk so nie, maar dit is wat hulle omgee omdat dit 'n stage 4 cancer is. Wat dan gebeur is, jy werk dit uit na 9.75 maande wat sy het voordat die kanker dalk weer kan begin. Nou daar's al reeds 6 maande verloop. En ons sukkel al van Januarie maand of om met hierdie behandeling te begin. Om begin. hierdie behandeling goedgekeur te kry en Polmed sê net, sorry, jammer. So ek en Desrey probeer op hierdie stadium alles in ons vermoë om daai geld bymekaar te kan kry. En dis waar ons na die wanhoopig hoef te wees nie. Het sy hoekom daar nou hierdie lekker familiedag na vore kom
Ja. En dit gebeur dan nou die komende naweek by The Country Club en daar's allerlei dinge. Kom ons skiet weg. Wat gebeur daar die naweek ten bate van jou, Colette? Ja, die oggend begin 9:00, dan sit nou stalletjies, daar is 'n midget car wat hulle vir die kinders het waar iemand hulle mee kan rondry, daar's perdritte. Dan die middag van 2 tot 4 het ek 'n strongman medley, né? Wat dit behels, jy gaan deadlift, daar's 'n oor 105 en 'n onder 105 waar jy gaan deadlift. Dan gaan jy log press, van daar tye flip en dan ons 'n bal wat ons op 'n stellasie gaan laai. Een van daai groot balle wat hulle so Ja, op die hulle Atlas pense, Stones, dat hulle so op hulle dis pense moet Ja, laai. ons gaan dan nie die heel grootte gebruik nie of van die grootes gebruik nie want hulle is bietjie bitter swaar. Dis reg. Maar dis nie al wat daar gebeur nie, daar Nee. gebeur nog goed. Dan is die arm wrestling daarso. En dan Des gaan meer weet omtrent die stalletjies en daai tipe goed. Die arm wrestling is die aand en dan die later die aand na die arm wrestling, dis ongeveer 7:30 die aand. Dan het ons wat ook al mense kan skenk. Het ons 'n veiling ten bate van Colette sodat ons so naas moontlik aan daai R86,000 kan kom. Dan gaan ek nou net iets gou sê. Ek staan ongelooflik verbaas. Daar is nie woorde om te beskryf hoe Bloemfontein bymekaar gekom het. Wat ongelooflik van Bloemfontein is, weet jy, ons almal is op hierdie stadium in 'n ongelooflike ekonomiese verknorsing, né? Die manier waarop die mense bymekaar gekom het. Jo, Fantasties. Dis baie cool, baie cool. Regtig. ons besef werklik hoeveel mense nog godsvreesende hartsmense is en uit 'n groot stad soos Bloemfontein is dit eenvoudig jy verwag op die platteland, maar hierdie stad se mense is eenvoudig ongelooflik. Ek kan dit vir niemand beskryf nie. Dis baie cool, dis baie cool. En dan net so om terug te kom na die naweek se avonture wat daar gaan gebeur. As ons praat oor die armdruk, ons het nou so 'n lekker avontuur ook gehad met Roan hier voor waar hy sy tafel gebring het en ons het daar teen die man probeer sit in armdruk. Hy's werklik sterk. Hy's werklik. Ons het 'n tou gevat en hom sy arm gesit en ons was 2 wat hom getrek het met skalk hier in die agterkant van ons skerm. So eintlik was ons 3 op hom voordat ons hom uiteindelik gewen het. Die man is baie sterk. Maar dis dan nou nie al, daar's nou nog stalletjies ook daarso. En Colette, jy het 'n stalletjie daar. Ja, Vertel ons bietjie van jou Ek wil stalletjie. eers vir julle vertel van die oggend baie vroeg. Yes, asseblief. Daar is 'n Stef Young. Hy hardloop 'n 32. Is dit 32? Jackie Lou het 'n spesiale pakkie. Daai pakkie, daai outfit, nee. ek het dit Dis al die gesien. tweede keer wat hy dit vir my doen. Dit is die tweede keer wat hy dit nou vir haar doen en dis ongelooflik wat hierdie man uit die vreemde uit vir ons kom doen en die mense borg nou per kilometer Wat hy in afstand wat hy aflê. in afstand hardloop, hy hardloop 32 en dis nou maar net interessantheid. Hy het dit begin, sy draf het oorspronklik begin vir sy broer wat in 'n motorongeluk oorlede is. En sy broer was besig om voor te berei vir die Comrades en toe hierdie man begin hardloop. En nou doen hy dit grootendeels vir kanker. So dit is ongelooflik wat hierdie man ook. Wat is sy naam nou weer? Stef Young Stef Young van PG Glass. van PG Glass. Ja. Ek seker ons kan 'n kikkie inkry. Ek dink iewers het ek 'n kikkie van hom in sy outfit. Met sy jakkie. Ja, Met sy Jackie Lou outfit. Dit Jackie is baie cool ongelooflik. van jou hoor. Ja, hy en Jackie, dis ongelooflik wat sangers doen, maar ook wat gewone mense doen. Jy weet, hierdie ou het gekom uit nêrens uit en hy kom hardloop vir haar. So dan verstaan mense hoekom ek so dankbaar is. Ja, ek's met jou. So in opsomming, daar's baie mooi dinge wat die naweek gaan gebeur. Dit gaan ten bate van 'n goeie doel en daar's stalletjies. Kom ons gestels gou vinnig oor die stalletjies. Ek verstaan jy het ook 'n stalletjie daarso. Ja, hulle gaan Wat is jou stalletjie, Colette? Wat maak jy? wat ek nou eintlik basies begin doen het na die operasie, het ek nou basies met my bene in die lug gesit. Ja. Toe het ek maar begin waterverfskilderye maak en allerhande arts and crafts, as jy dit so kan stel. Ek is baie lief vir kuns. So toe het ek dit nou maar begin doen om myself besig te hou en my niggie verkoop ook van my goed in Pretoria en dit verkoop fantasties. Wow, baie So goed. toe het ek nou 'n paar goedjies gemaak ook nou maar vir Saterdag. Very nice. Ja. So nee, 'n dag vol avontuur. En ek wil nou net ietsie inbring as ek mag. Asseblief, ja. Vis en JR of vis spesifiek nou.
ek ken hom nou as Vis, ek weet nie wat sy regte naam is nie, van die Country Club, Mhm. het na vore getree en het gesê, kom doen dit by ons. Jy weet, so, hy man is ongelooflik, hoeveel moeite en hy insit vir hierdie tipe koers, wat jy ook al in Afrikaans noem, want dis nie die eerste keer wat hy dit doen nie, dis nou hoeveel keer wat hy al net sy plek oopgooi vir die doel. Ja. So, ek kan ook net aan hom sê bitter baie dankie. Dankie Vis. En dan ja, dis. Sy is 'n engel van die Here afgestuur. So, En dankie kan aan nie genoeg Des. dankie sê nie. Dankie aan Des ook. En dan wil ek net graag baie dankie sê. Ek is 'n aardkapster. En my kliënte ondersteun my ongelooflik baie. Mhm. Regtig waar daar is nie, ek kan nie genoeg dankie sê vir al my kliënte, net hou oproepie of 'n boodskapie of dit beteken die wêreld vir my. Ek wil net vir hulle ook baie dankie sê. Wat nog om te sê. Nee, dis great. Ek dink ten slotte, ek dink ons het die dag mooi opgevang. Ons verstaan waaroor dit gaan en ons nooi die publiek daarvoor uit om te kom ondersteun en om 'n dag te kom geniet. Dit is 'n familiedag, daar is musiek wat optree, daar's allerlei interessante dinge wat mense kan aanskou, daar's stalletjies. So dit beloof om 'n fantastiese dag te wees en ons wens jou die sterkte toe Baie dankie. en 'n spoedige herstel en dat ook die komende naweek dan 'n fantastiese geleentheid gaan wees. Vreeslik. Ek sê Baie baie dankie. dankie. Dankie vir julle tyd Fantasties. mense.